Goeienaand geliefdes en hartlik welkom weer vanaand as deel van ons woensdaagaande biduur geleentheid. Dit is 'n besonderse voorreg om hier in die middel van die gehaas van ons normale weke saam met julle so 'n oombliekie te kan stil raak, ook in hierdie formaat, en saam te kan bid vir mekaar as individue, vir die sake wat ons op die hart lê, natuurlik vir ons kerk en God se koninkryk in hierdie wêreld. Ons het verlede week Sondag die gedeelte uit Josua 3 saam gelees. En vanaand staan ons stil by die 77ste Psalm. 'n gebed, 'n lied. Ons verwys daarna vanaand as die gebed van die wegwyser of dan die padmaker. Die 77ste Psalm, 'n besonderse Psalm, waarby ons vanaand bietjie stil staan. Ons het Sondag gehoor dat God die God is wat die onmoontlike doen vir sy volk. Dat hulle te staan kom hier voor die watermassas van die Jordaan, wat volgens die teks 'n vloed is. 'n onoorkombare grens wat hier voor die volk gelê word. Net aan die oorkant kan hulle alreeds die beloofde land sien, waarheen hulle op pad is. Maar die Here bring hulle hier tot stilstand. Vir 'n paar dae kamp hulle hier voor hulle deurgang in die beloofde land in. 'n tyd om ook, soos ons vanaand, stil te raak, hulle self voor te berei, om vir die Here dankie te sê vir wat agter is, dat hy hulle tot hier gebring het, om vir sy leiding en krag en sy almagtige regterhand te vra, om hulle ook verder te lei. So Josua en die volk kom hier te staan, en die psalmis Asaf, wat die 77ste Psalm skryf, getuig van hierdie gebeure. Hy getuig van die uittog uit Egipte uit, maar ook van die gebeure rondom God se verlossing van sy volk. En hoe hy dit doen. Soms op 'n vreemde manier, soms op 'n onverwagse manier tree die Here vir ons in. Kom ons lees saam hoe die 77ste Psalm dit vanaand vir ons uitpak. Ek sal die Here se dade onthou, skryf Asaf. Ja, ek wil u wonders van vroeër onthou, en die volk sing en bid hierdie woorde saam. Ek sal oor al u werke mymerend prewel. Dis so 'n bietjie meer as net nadink. Dis om dit in herinnering te roep en dit amper so half stilweg vir onsself weer op te sê. Oor al u handelinge wil ek nadink. O God, u weg is heilig. U manier, die pad wat u met ons stap, is heilig. Wie is so 'n groot God soos God? U is die God wat wonders doen. U het u krag onder die volke bekend gemaak. U het u volk met die krag van u arm losgekoop. Ander tekste en ander vertalings sê, met u magtige regterhand, met die uitgestrekte arm, het u u volk bevry, uitgekoop, losgekoop van ballingskap. Die kinders van Jakob en van Josef het u gered. Die waters het u gesien, o God. Die waters het u gesien en het ineengekrimp. Ja, die oerwaters het gesidder. Wolke het water uitgegiet, donderwolke het gedreun, ja, die pyle het heen en weer geflits. Hierdie wonder natuurverskynsels gebeur telkens wanneer God se teenwoordigheid geopenbaar word. Ons dink aan God se openbaring
van homself bo op die berg. Daar waar die natuur reageer op God se heiligheid en sy almag. Hier gebeur dit weer. Die Here is teenwoordig. Die geluid van u donderweer was soos 'n stormwind. Weerligstrale het die wêreld verlig. Die aarde het gesidder en gebeef. Deur die see loop u pad. U weg deur massas water. Maar u spore was onherkenbaar. 'n Ander vertaling lees, u spore was onsigbaar. Ek wil neig om veral vir vanaand se boodskap na onherkenbaar toe te leen, want onsigbaar dalk in die vorm van 'n spoor, maar dit was duidelik dat die Here wel daar was. En dis het die volk dalk nie erken nie, of dalk het hulle 'n ander spoor verwag, maar die Here het hulle daardeur gelei, en ons gaan nou so 'n bietjie daarna kyk. Want u het deur die hand van Moses en Aaron die volk soos kleinvee gelei. Amen. Ons lees vanaand net tot sover. Nou geliefdes, hierdie 77ste Psalm is eintlik 'n klaaglied wat die benoudheid van die volk beklemtoon en die benoudheid van Asaf beklemtoon. Die psalmis worstel met die vraag oor God se afwesigheid. In die 9de vers het ons gehoor dat die psalmis vra, het God vergeet om genadig te wees? Het God ons vergeet? Het God ons nou tot hier uitgelei uit die ballingskap uit en net tot hier gebring waar ons die belofte kan sien binne ons bereik, maar ontoeganklik? Want hoe moet die volk oor hierdie vloedwaters van die Jordaanrivier trek? Het u, Here, vergeet om genadig te wees? Ons ervaar iets daarvan dalk in ons eie land, in natuurrampe in hierdie tyd, in hierdie jaar. 4 besonderse natuurrampe het ons oor die laaste tyd hier by ons beleef. Eers het ons saam gebid en saam vir die Here gevra vir uitkoms vir die droogte. En die droogte het vir 'n paar jaar lank swaar gedruk op ons eie land. Ons het vir die Here gepleit en die Here het geantwoord. Die Here het uitkoms gegee. Na die droogte meer onlangs het ons die vloede beleef, hier naby ons, in die Kreer en in Mosambiek en sommer hier by ons. Al daardie massas vloedwater wat ons aan die teks ook herinner. Toe het ons gehoor hoe dit brand in die Kaap en hoe mense grootskaalse skade ervaar het. Ons het ook daar gebid dat die Here sal uitkoms gee en sal antwoord gee. Dat die Here sy hand sal uitstrek, sy wind sal stuur, sy reën sal stuur en die vuur sal blus. Ons dink veral en vanaand ook aan die pes en die siekte van Back and Claw, wat veral ons plattelandse en boeregemeenskapies lam lê. Ons boere sit met hulle hande in hulle hare. Daar's nie antwoord nie. Wat gaan hulle doen? Het die Here ons vergeet? Het hy vergeet om genadig te wees? Ons verstaan hierdie gevoel. Maar Asaf onthou, die Here het die water oopgekloof. Ek sal onthou, sê hy. In hierdie tyd, in hierdie omstandighede, sal ek onthou wat die Here in die verlede gedoen het. En ons ook moet onthou. Ons moet onthou dat die Here telkens in die verlede ons gebede verhoor het. Dat die Here ons in ons persoonlike lewens as gelowiges gered het.
dat hy ons die belofte gee van 'n ewige lewe by hom. Ons het soveel mooi getuienisse van God se wonderbaarlike ingrype in omstandighede wat onmoontlik lyk. Ons het dit die naweek herhaaldelik gehoor. Die Here doen wonders waar daar nie meer oplossings en antwoorde vir ons as mense is nie. Asaf onthou, Moses hulle onthou, Joshua hulle onthou en hulle vertel hierdie verhaal oor en oor vir hulle kinders. Dis wat die wet van die Here vir ons vereis. Vertel dit, praat hieroor, praat oor God en oor sy wonderdade met jou kinders. As jy by die huis is, as jy sit, as jy aansit, as jy opstaan, as jy gaan lê om te slaap, skryf dit op jou deurkosyne, skryf dit op jou stadspoorte. Dis die God wie ons aanbid. 'n God van wonders, 'n God wat uitkoms gee, 'n God wat red. Maar dan, te midde van hierdie onsekerheid en hierdie vraag oor of God nog genadig gaan wees en of hy nog genadig is, skryf die psalmis daardie laaste 2 verse ook. Die fokus verskuif van God se verlossing. Skuif na God se verlossing toe. Hy gebruik hierdie kragtige uitbeelding, hierdie beeld van 'n pad wat gemaak word deur die see. 'n Pad wat uit ballingskap lei en 'n pad wat in die belofte inlei. En tot hier het die Here ook met hulle gestap. Was hy by hulle teenwoordig deur sy gees, deur die wolk wat hulle gelei het bedags, deur die vuurkolom wat hulle gelei het snags. Die Here is nog die hele tyd by hulle. Hy het nog nie vergeet nie. Die water het hy oopgekloof, want hy het hulle beloof. Hy het beloof dat hy vir hulle tot hier sal bring. En sy woord staan vas. Dis eie aan sy aard, dis eie aan sy karakter. 'n God wat sy beloftes nakom. 'n God wat sy woord hou. Hy kloof die waters oop en hy lei die volk op droë grond uit en ook in die beloofde land in. Hulle sien God se realisering van sy beloftes. Hulle sien hoe God wonders doen, reg voor hulle oë. Hulle sien dit en hier voor die Jordaan met die watermassas wat opdam, sien hulle selfs die pad wat hulle moet stap. Maar tog, u voetspore onherkenbaar. Nou, dis interessant dat die psalmis en Moses hulle en Joshua hulle sal sê die Here se voetspore onherkenbaar. Vir Joshua wat saam met Moses hulle die pad gestap het, was die voetspore van God in die voetspore van Moses as die verteenwoordiger van die wet. God se voetspore was in die voetspore van Aaron as die verteenwoordiger van die priesterdom. So, as profeet wat die wet bring, as priester wat intree vir die volk, sien die volk tog die voetspore. En weer eens, soos hier, die Here is voor Joshua hulle in en op die ark. Daar boop die ark, boop die versoendeksel waar God sy volk ontmoet, daar waar die genade troon van die Here is,
as die ark voor hulle uitbeweeg, dan sien hulle die troon van die koning, 'n genadetroon. Hulle sien die wet binne in die ark. Hulle sien en weet, Aaron se staf, die bloeiende amandelstaf, is binne in die ark vir die priesterdom. Hulle weet God se teken van sy voorsiening, die manna, die kruik manna wat nog ook daar in die ark is, dit gaan hulle vooruit. Dit staan, die Here staan daar in die middel van die Jordaan en sy teenwoordigheid hou die water terug. Die volk sê, die voetspore was vir ons onherkenbaar. En tog, die Here se teenwoordigheid, baie duidelik. Onherkenbaar. Maar in die voetspore van Moses, in die voetspore van Josua, het die volk iets gesien van God se karakter, God se aard, God se standaard, God se wet, God se voorsiening, soos hulle uitgelei het. En hier waar hulle sê onherkenbaar, waar ons hoor onherkenbaar en dink aan Josua, is dit Josua, die draer van die naam wat vooruitkyk na die messiaanse figuur Yeshua, Jesus wat sal kom, die verlosser. Hy dra hierdie naam van die verlosser. Hy gaan hulle vooruit. Hy gaan hulle die waters in en op droë grond volg die volk saam met hom, agter hom, verby die ark waar die Here staan, die toekoms in, 'n onbekende toekoms in. Jy sien, die Lewiete wat daar in die middel van die Jordaan gaan staan, hulle verteenwoordig die Here se, hulle dra die Here se verteenwoordiging. Hulle dra die ark. Daar bo die ark waar die Here sy teenwoordigheid sigbaar maak. Daar gaan staan die Here en hy lei hulle. Hy bewaar hulle teen die water. Hy is sentraal in hulle verlossing en ook sentraal in die realisering van sy beloftes en sy seëninge vir hulle. En daar wag hy, tot die hele volk deur is. Die volk moes leer, Josua moes leer, Israel moes leer, om te vertrou op die Here. Ek kan my dink dat dit 'n vreesaanjaende ervaring moet wees, om hierdie vloedwaters in te gaan, en die water soos 'n muur hier te sien stil staan, en opdam, terwyl die hele volk verby beweeg. Hoe lank gaan hierdie wal nog hou? Die volk moet leer om te vertrou op die teenwoordigheid van die Here. Daarop kan ons staat maak. Die volk moet leer om te glo. Hulle moet glo dat die Here sy woord gaan hou, dat hy dit kan doen wat hy beloof het, en dat hy vir sy eie eer, vir sy eie heerlikheid, dit ook gaan doen. So ook in ons lewens. Ons kan vertrou en ons kan glo. Die Here se track record is foutloos. Wat hy beloof het, en wat hy gedoen het in die verlede, is steeds vir ons, is relevant vir vandag. Die volk moet hoor en leer om gehoorsaam te wees. Daar is baie duidelike opdragte wat gegee is, en 'n baie hoë verwagting gestel, dat hulle sal gehoorsaam, dat hulle sal wag, voordat hulle deurtrek of probeer deurtrek, en dat hulle dit presies sal doen, soos wat die Here vir hulle voorgeskryf het, dat hulle
die ark vooruit sal laat gaan en 'n entjie terug sal staan en dan eers sal volg. En hulle is deur, so hulle gehoorsaamheid is bewys. Laastens moet hulle en ook ons leer om te volg. Nie net te volg agter die leviete aan nie net te volg agter wêreldse en aardse leiers aan nie, maar die voorbeeld te volg van Josua, van die geloofshelde in die verlede, van Jesus Christus, die verteenwoordiger, die skadu wat val op die ark. Jy sien, sonder Christus, sonder die woord, sonder sy koms en sy werk van verlossing, uiteindelike verlossing, waarheen al hierdie Ou Testamentiese verhale wys. 'n Verlossing uit ons sonde, 'n voorsiening in ons woestyntyd, 'n pad in die ewige beloofde land in. Hy maak daardie pad. Hy wys vir ons daardie weg. Mag ons hom volg in vertroue, met vertroue, afhanklike vertroue, in geloof, gehoorsaam aan sy wet, navolgend as diensknegte wat ywerig wil dien in sy koninkryk. Die Here sê, jy hoef nie te vrees nie, jy hoef nie bang te wees nie. Ons kan die jaar ingaan, ons kan die onbekende ingaan, wetend, ek is met julle. Al die dae, tot die volëinde. Amen. Geliefdes, ons gaan vir 'n paar sake weer vanaand saam bid. En ek gaan die sake op die bord sit, en dan gaan ek vir ons 'n gebed doen, en dan gaan die sake weer op die bord verskyn. Dan kan u in die huishouding daar waar jy is, saam met ons bid, vir hierdie paar items, wat ons as gemeente graag aan die Here wil opdra. Ons begin ons gebed vanaand met danksegging. Eerstens en bovenal vir Jesus Christus, ons verlosser, vir sy werk, die werk van sy gees, die werk van sy woord in ons lewens. Ons dank hom vir sy voorsiening. Ons dank hom dat hy vir ons die lam, die offerlam kom word het, maar dat hy ook vir ons in hierdie moeilike omstandighede, hierdie moeilike tye waardeur ons in ons lewe dalk moet gaan, dat hy vir ons oplossings voorsien in die onmoontlike. Ons bid vir ons gemeente en ons gemeentelede wat gesondheidskrisisse ervaar en beleef. Ons het 'n hele aantal mense vir wie ons oor die laaste tyd bid. Ons gebedsgroepie, die gemeente se gebedsgroepie bevat ook 'n klomp name van mense waarvoor ons bid, en soos ek verlede week genoem het, wil almal van hulle nie noodwendig hulle name voorgelees hê nie, maar as u weet en bewus is van iemand in ons omgewing wat gebed nodig het, bid spesifiek vanaand vir hulle. Ons dink aan klein Amrin nog steeds, die dogtertjie waarvoor ons vir die afgelope paar weke bid. Sy sterk aan, en ons vertrou dat die Here maar ook sal deurdra deur hierdie moeilike tyd in haar jong lewetjie. Maar ons wil veral bid vir haar ouers ook vanaand. Hulle kry swaar en hulle vra maar baie die vraag, hoe nou? Waartoe nou? Ons kan hulle wys dat ons Here steeds genadig is, dat ons as gemeente bly vertrou, en hy sal, as dit sy wil is, ook vir hulle 'n wonder laat gebeur. Ons dink aan Herman nog steeds in gebed, en
Ja, die mense wat ons verlede week ook op ons gebedlys voorbidding voorgevra het. Ons vra vir die Here dat hy vir ons in ons verhoudings, persoonlik en ook as gemeente, sal lei. Dat hy vir ons sal wysheid gee, dat ons nie sal fokus noodwendig op die verhoudings nie, maar hoe ons die verhoudings aanpak, dat dit sy eer sal najag. Ons vra dat die Here vir ons voor sal gaan in ons gedagtes en ons woorde, ook in ons verhoudings. Ons dink ook in ons verhoudings in ons huise, ons verhoudings by die skole, by die werk, dat die Here vir ons sal herstel bring, waar daar gebrokenheid is, en dat hy ons in liefde en genade sal toevou, sodat ons ook 'n lig vir ander kan wees. Ons bid baie spesifiek in hierdie volgende paar weke vir finansiële en ekonomiese seën. Dis die begin van die jaar en soos ons baie keer sê, die 78ste dag van Januarie, en baie van ons voel dat na die Kerstyd en na die lang eerste maand gaan ons dalk nie hierdie jaar kan deursien in ons persoonlike finansies nie. So ook vir ons gemeente. Ons is besig met begrotings by die gemeente en ons vra dat hoe ons begrotings benader en hoe ons met die Here se geld, want dit is syne, en die Here se bates en die Here se eiendom sal werk, dat ons as rentmeesters vir sy eer daarmee sal handel. Ons bid vir ons jong mense en ons kinders, vir ons jong mense baie spesifiek, vir beroeps- en studiekeuses, ook vir ons jong mense. Die wêreld van jong werkende is nie altyd maklik nie, en veral ook nie vir studente nie. Ons vra die Here in sy genade ook vir hulle sal lei in wysheid en insig, en ook ons skooliere, dat hy hulle sal bystaan, sommer in die begin van die jaar ook, en deur hierdie jaar. Ons bid baie spesifiek ook vir ons leierskap, weer eens wêreldgewys, in ons land, in ons kerk, in ons plaaslike gemeentes, dat die Here vir ons die regte leiers en arbeiders in hierdie wingerd sal aanwys en sal toerus met wat ons nodig het vir sy eer. Ons bid in vertroue en met afhanklikheid te midde van onsekerhede. Nou, ons het die klomp onsekerhede genoem tydens die boodskapie ook, maar hierdie goed wat vir ons te groot voel om self deur te maak. Ons bid dat die Here vir ons sal herinner dat hy is 'n almagtige God, dat hy kan ons omstandighede in 'n oogwink verander. Ons vra dat die Here ons nie noodwendig van dit alles net sal verlos nie, maar dat hoe hy ons lei daarin, dat dit sal strek vir sy eer. Ons bid vir vrede, en dit is 'n diep geestelike vrede in tye van vrees en angs. Ek het net in die week met mense in gesprek gewees wat angstig is en depressief is oor die toekoms en die realiteit waarin ons lewe. En ons vra, hulle weet wie hulle is, ons vra dat die Here vir hulle sal vrede gee, 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Ons bid dat die Here die gids op ons pad sal wees elke dag, dat hy deur sy woord, wat ons gids is, wat ons riglyn is vir 'n dankbare lewe, dat hy deur sy woord en deur sy gees vir ons die leiding sal gee. Ons bid vir herstel in konflikte, weer eens, nie net plaaslik en in ons eie omstandighede nie, maar veral wêreldwye oorloë en konflikte. Ons dink steeds aan die Christene wat vervolg word in lande wêreldwyd. Ons vra dat die Here by hulle sal wees. En dan laastens is dit 'n hartsbegeerte van 'n aantal van ons lidmate
dat ons regtig sal bid vir geestelike herlewing in ons dorp, by ons skole, in ons land en ja, weer eens ook wêreldwyd. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelvader, Here, U het die sake gehoor waaroor ons vanaand wil bid en wat ons na U toe wil bring. Ons vra, Here, hoor ons gebede aan. Wees ons genadig. Wys weer vir ons dat U 'n genadige God is. En gee vir ons die uitkoms en die oplossings. Gee vir ons verlossing van al hierdie kwellinge en kommer waarmee ons dalk sit. Ons dankie dat U vir ons die sekerheid gee, dat U wel vir ons 'n verlosser gestuur het, groter as Josua, groter as Moses, groter as Aaron, en dat hy by U is, dat hy ons gebede ontvang, en Here, ons vra dat hy dit sal aanhoor. In sy naam, in Jesus se naam, bid ons vanaand. Amen.